My hande hef. Goeiemôre pastoor Wally van Huis van Gebedsbediening. Vandag weer hier by julle met 'n boodskap vir die dag wat die Here op my hart gelê het. Ek wil die boodskap die titel gee, Die vuur van God. Ek wil hê ons moet in terme van die Heilige Gees dink. En dan wil ek hê dat ek en jy moet, kom ons lees die skrif, dan luister ons wat sê Jesus, dan praat ons gou-gou daaroor, né? In die skrif sê hy hierso in Lukas 12 vers 49. Ek het gekom om vuur op die aarde te werp. En hoe wens ek dat dit al aangesteek was. Maar ek het 'n doop om mee gedoop te word. En hoe benoud word ek totdat dit volbring is. Dink julle dat ek gekom het om vrede op aarde te gee? Nee, ek sê vir julle, maar eerder verdeeldheid. Want van nou af sal daar 5 in een huis verdeeld wees, 3 teen 2 en 2 teen 3. En die vader sal verdeeld wees teen sy seun, en die seun teen sy vader, en die moeder teen haar dogter, en die dogter teen die moeder, en die skoonmoeder teen haar skoondogter, en die skoondogter teen haar skoonmoeder. Nou, ek wil net eers sê, hierdie verdeeldheid wat jy nou aan dink, moenie 'n verkeerde tipe verdeeldheid wees wat Jesus van praat, wat uit 'n gierige hart of uit 'n hart van jaloesie wees nie. Hierdie is eerder 'n tipe verdeeldheid van mense wat meer in die wêreld wil lewe en ander wat meer en nader aan God wil lewe. Want wanneer die invulling van die Heilige Gees kom, julle, gaan daar mense wees wat so aangeraak is vir die Here wees, dat hulle net heeltyd van Jesus Christus en van sy woord en van sy liefde wil praat, né? En dan gaan dit daardie tipe verdeeldheid bring, want ander wil nog meer in die wêreld lewe, terwyl hierdie ander nader aan God wil lewe. Hulle sal hulle self uitjou en hulle sal vir hulle sê, jy is te, jy vat hierdie geestelike ding, vat jy te ver oor julle, maar Jesus Christus het gekom om jou met 'n doop te doop, 'n Heilige Gees vuurdoop, waarmee hy jou wil doop. Nou, dit is nie net die inwoning van die Heilige Gees in jou nie, maar dit is die uitstorting van die Heilige Gees wat soos 'n vuur binne in jou sal brand. En ek wil jou aanmoedig vandag om vir dit daarna te hinker, soekend na dit te wees en heeltyd vir Jesus te vra, Here Jesus Christus, doop my met die Heilige Gees in vuur. Julle, en ek wil jou aanmoedig om vir die Here te vra vir dit, want as jy eers met die Heilige Gees ingevul is, gedoop is en daai Heilige Gees vuur binne in jou geval het, dit is die wonderlikste gevoel wat jy ooit op die aarde kan hê. Julle, dit is 'n liefde wat van binne brand met strome van die Heilige Gees wat deur jou vloei. So met hierdie, ek het gekom om vuur op die aarde te werp, is dit 'n Heilige Gees vuur. En ek wil mense, ek sien min mense nou in hierdie tyd wat ons nou lewe, wat hinker daarna om so 'n verdere invulling van God te hê. So ek wil by jou los vandag, as jy nog nie 'n doping van die Heilige Gees en vuur ontvang het nie, roep dit van die Here af, smag daarna, hinker daarna. Die Here sê, as jy hom bid om jou met die Heilige Gees te kom doop, julle, sal hy jou nooit verwyd nie, maar hy sal kom en hy sal besoeking aan jou kom doen en vir jou daai verdere invulling van sy Heilige Gees, van sy liefde en van sy krag te gee. Nou, as jy na hierdie video kyk en jy wil dit baie graag hê, dan wil ek vir jou vra, maak jou oë saam met my toe. Ons gaan dit nou van die Here afvra. Kom ons bid. Vader, ons kom na U in die naam van Jesus Christus, U Seun, Here. O Here, my God, Vader, ons wil die dieper dinge van U in Jesus Christus, U Seun, wil ons beleef, Here, my God en Vader, Here. En daarom vra ons U nou, my God, dat U vir Jesus Christus deur u Gees sal stuur om ons te kom doop met die Heilige Gees in vuur vir daai dieper invulling van u, Here, om in die groter wonders en werke van u te kan beweeg en u op u dieper diepteskap te kan beleef, Here, sodat alles in ons lewe sal verander. Vader, ons dankie daarvoor en ons ontvang dit nou in Jesus Christus se naam. Dankie, Here. Amen. Amen. Mag God jou met die Heilige Gees vuur en sy liefde doop. Liefdeseëning, Pastoor Ron. As jy hierdie bediening geniet het en jy wil baie graag nog aanhou dit kry, as jy daar op die skerm kyk, dan gaan jy sien aan jou regterkant, onderkant is daar so wit en rooi knoppietjie wat jy net op kan druk, dan registreer hy jou by ons kanaal en dan elke keer as 'n video opgelaai word, dan gaan hy jou laat weet dat daar nou 'n nuwe video opgekom het. So hoop om julle op die kanaal te sien. Baie liefde en seëning vir julle. Amen.